Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. 'n Man wat werkloos was, was moedeloos en bekommerd en het gewonder hoe hy dit gaan regkry om sy gesin te voed. Skielik het hy opgemerk dat daar 'n paar voëls is wat besig is om koek uit 'n asblik te eet. En dit het by hom opgekom. As God die voëls koek kan voer, kan hy sekerlik vir my ook sorg. In Matteus 6 vers 26 sê Jesus: "Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie bymekaar in skure nie. En tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie?" Wat Jesus hier sê is, as jy voel jy raak bekommerd, kyk na die voëls. Voëls weet nie waar hulle volgende maaltyd vandaan gaan kom nie. Maar nooit sal jy een op 'n tak sien sit wat angstig of bekommerd lyk nie. So die vraag is jy nie baie meer werd vir God as wat hulle is nie? Al ly jy dalk aan 'n swak selfbeeld en voel jy dalk vandag jy's nie die moeite werd om voor gesorg te word nie, is jy steeds meer werd as 'n voël, nie waar nie? Kyk dus hoe goed jou hemelse Vader vir hulle sorg en herinner jouself daaraan dat hy vir jou ook sal sorg. Die beste ding om te doen wanneer jy begin bekommerd raak, is om te bid. Gebed het krag. Dit het die krag om jou perspektief te verander. Dit het die krag om jou hart te verander. Dit het die krag om jou lewe te verander. Bekommernis aan die ander kant het geen verlossende krag nie. Here, U woord sê dat ek my nie oor môre hoef te bekommer nie, want vandag het genoeg probleme van sy eie. Dit sê ook dat ek nie een dag by my lewe kan voeg deur my te bekommer nie. U sorg vir die voëls van die veld en U sal vir my ook sorg. Daarom kom ek vandag en ek sit al my bekommernisse in U bekwame hande. Help my om dit nie weer terug te vat nie, want dit is nou U sin. In Jesus naam bid ek dit. Amen.